Hallo, ek is Ilonka van Breda. Ek en my man Johan van Breda is die amptelike invoerders van die Impulse Laser Measure wat verlede jaar Junie goedgekeur is deur Pulse SA. Die rede hoekom ons besluit het om die laser in te voer, het te doen met menslike foute wat partykeer insluip met die meetproses. Hierdie maak dit net baie maklik en baie vinnig. Enige persoon mag hierdie laser gebruik, enige speler. Umpires mag dit ook gebruik. Die enigste persone wat dit nie mag gebruik nie, is 'n merker in 'n enkel spel. Maar die speler mag dit nog steeds gebruik. So wanneer dit 'n baie warm dag is, wat dit helder is, is dit maar beter om vir jou opponent te vra om vir jou skaduwee op die jack te staan. Dit help dat jy die kolletjie makliker sien en dat die refleksie makliker terug gaan laser toe om akkurate meting te kry. Ons het dan ook twee soorte lasers. Die een is die Top View, wat ook die Umpire laser genoem word. Hy is presies dieselfde as die Side View. Die enigste verskil is hy is regop. Hy kyk, sy lesings word direk gesien van bo en hy het reeds 'n voetstuk, so hy is 'n stabiele eenheid. Dan het ons ook die Side View lasers. Hulle is, kyk jy na die kant toe. Ons het daar 5 kleure in hulle, die pers, die pink, rooi, blou en die groen. En daar is regtig geen verskil tussen hierdie twee lasers nie. Dit is net die hoe jy daarna kyk. In die pakkie, as jy die Umpire ene kry, sal jy net die laai kabel kry. In die Side View kom so dit is die voetstuk met die laser met sy arm houer wat jy jou arm kan hang en dan ook jou kabel. Die Side View, wil ek net sê, is so klein soos 'n box measure. So jy gooi hom sommer in jou sak en jy kan loop met hom. Is 'n baie gemaklike laser. Ek gaan nou vir jou wys hoe ons dit werk met hierdie ding. Ek gaan hom net afhaal om dit makliker te kan wys vir die kamera. So om aan te sit, druk jy die middelknoppie 2 keer en dan sal hy aan wees. Jy sal ook sien daar is 'n rooi merkie. Dit is die merkie wat dan op die jack gaan skyn. Om hom dan af te sit, hou jy hom dan net onderin en hy sit af. Goed, om te wys. Ek sal hom dubbelklik om hom aan te kry. Altyd seker maak ek het 'n merk op my hand. Jy sal die meetinstrument op die bal sit, teen die bal. Dan sal jy seker maak jou merk is in die middel van die jack. Jy sal jou middelknoppie een keer vinnig druk en dan sal daar 'n flikkerling ring wees op die jack. Ek gaan nou vir jou dit weer wys. En daar het jy jou eerste meting. Om hom dan weer reg te kry, druk ek, voor ek gewoonlik na die bal toe gaan, druk ek weer my knoppie een keer, maak seker ek het 'n merk, gaan na my bal toe, sit hom reg, as dan net op die jack kan hou, dan druk ek hom een keer en dan sien jy die flikkering. As die flikkering klaar is, dan haal jy hom eers af en dan het jy nou jou lesing. So jou groot lesing is jou laaste bal wat jy gemeet het en dan soos dit kleiner word, is dit soos jy jou balle meet. So dit sal opskuif. Jou eerste bal sal dan bo wees, tweede, derde en jou laaste bal sal dan daar wees. Dan kan jy ook dit kleur as jy klaar het. So wat ek altyd doen, as ek my merk kry en ek doen my meting, dan sal ek hardop uitlees 0.320 en ek sal dan na die tweede bal toe gaan. Ek sal hom meet en ek sal weer hardop uitlees 0.373, maar dan sal ek ook na my opponent toe gaan en dit ook wys, sodat hulle kan sien die twee lesings, want niemand onthou altyd die lesing nie. So voor ek kleur sal ek dit dan doen. Ek kan ook wys dat daar is ook 'n Ampire mode wat nie werklik nodig is om te gebruik nie. Jy kan net een bal se afstand meet met dit. So wat jy daar doen, jy sal weer jou kolletjie op jou hand kry. Jy sal jou bal regs, jou meetinstrument in jou bal sit. Dan sal jy jou kolletjie in jou rooi knoppie inhou en jy sal begin beweeg met jou laser op jou jack. En dan sal jy hom los en hom net weer 'n keer druk dat hy lesing neem. En daar is dit dan. So is 0322 0321 en die verskil tussen die twee was maar 0,001. So jou kortste afstand is dan die 0321. So in so 'n geval wat jy net een bal se 'n presiese afstand wil hê, kan jy die Ampire mode ook gebruik, maar dit is net een bal op 'n slag wat jy kan gebruik. Weer eens, hierdie is 'n baie maklike instrument om te gebruik. Jy moet hom oefen. As jy hom nie oefen nie, enige instrument moet jy maar oefen. Dan gaan jy bang wees vir hom. Enige navrae is jy altyd welkom om my te kontak by 083 294 1902 en ek help met graagte om die instrument weer te verduidelik. Jy kan ook vir ons 'n e-pos stuur by impulselaser01@gmail.com vir enige navrae.